Right, ons is hier by Nashua vandag, nê. Nee. Vind 'n bietjie uit wat gee hulle alles vir jou. Hoekom het jy 'n draai kom maak hier net so voor die biertent toe gaan of net nadat jy vandag kom? Hulle is hier naby, nê. Nee. Dan gaan my 'n bietjie meer vertel wat kan hulle alles vir jou bied. Klomp goedjies. Hulle doen nie meer net printers nie. Kyk 'n bietjie hierso. Right, as ons net, jy sien, ek moet net my kamera na julle toe bring dat hy kan draai wanneer hy moet draai, né? Welkom. Welkom hier by Nashua. Dan hoe lyk dit? Lekker om jullie te hê. Het gaan goed met jou? Dankie, die dinge loop. Okay. Nashua. Nee, vertel my nou eers 'n bietjie hierso. Nee, eers daar het ek fokus. Saving your time, saving your money, putting you first, nee. Okay. Maar daai saving your money besigheid, nee, julle is nou wragtig nou nie die goedkoopste op die markie, nee. Nou hoe spaar julle nou vir my geld? So ons gee vir jou 'n hoë gehalte produk waar ons kan seker maak jy goed werk altyd. Jou diefstal word minder, jou elektrisiteitsrekeninge word minder en in 'n totale solution wat ons vir jou gee, maak ons seker jou rekeninge is so laag as moontlik om vir jou geld te spaar. Ons Ja, maar spaar wag, nee. Ek hoor jou, nee. Maar onthou, daar nou gee ook vir my kameras, nee. Ek het 'n ou ook daarso wat my kameras en daai tipe van goeders doen, nee. En hy is baie cheaper as wat jy is. Nee, hoekom koop ek nie net maar sommer die goede by hom nie? Want ons gee vir jou custom-made after sale service ook. So ons tegnikuste is daarso. Ons maak seker as daar probleme is, ons kom dadelik uit. So ons gee nie net vir jou produkte nie, ons gee vir jou 'n diens ook en dit is vir ons baie belangrik. So dis basically 'n totale oplossing op die einde van die Totale dag. oplossing vir jou hele agricultural sektor gee ons vir jou deur na jou toe te kom. Ons doen vir jou 'n scope of work. Ons kyk wat is jou probleme. Ons vra vir jou wat is jou probleme. Ons kom uit en dan kyk ons hoe ons jou kan help met ons produkte. Okay, right. So dis nie die enkel ou van luister hierso. Oom Kosie wat my electrician is, het nou besluit hy kan nou ook solar panels opsit en hy maak vir my 'n oplossing staan, maar jy weet, dis 'n langtermynbelegging. Nou oor 2 jaar dan is oom Kosie nou nie meer daar nie om een of ander duistere rede en wie help my dan op die einde van die dag? In julle geval maak dit nie regtig saak nie, want Glad. Nashua back it op, so daar's altyd iemand om die slek op te tel. Ja, ons is 'n nasionale company, ons het 'n nasionale footprint en ons is ook al 53 jaar in die industrie. So ons naam spreek van homself en ons gaan nog 53 jaar hier wees en ons tegnologie gaan net bevorder soos wat die tyd ook bevorder. Uitstekend. Okay, en dan die ander nice ding wat ek ten minste sê, is by julle kry ek terme en by hom Kosie kry ek nie terme Ja, nie. ons het verskillende betalingsterme vir julle. Okay, hierso sien ek solar panels, né? Nee? Yes. So dis die een ding, julle is in energie ook, as ek dit reg het. Ons is energie, ons gee vir jou solutions, ons gee vir jou power backup solution. Ons kan vir jou totale off the grid solution gee. Ons gee vir jou battery pack, battery powered solution ook. So wat ook al jy wil hê, ons kan dit vir jou gee. So as ek moeg is vir Eskom en Kie, Dan bel jy ons. Ah, Ons kom help jou onmiddellik. Right. En wat het julle op hierdie wandjie? Vertel So my hierso het bietjie ons meer. ons fuel management. Soos jy kan sien hierso, ons het fuel management, ons het fuel tracking. Ons het vir jou 'n mobile, ons op jou trokke sit ons vir jou kameras in dat jy kan seker maak jou petrol en jou diesel verbruike word gecover, dat jy die heeltyd weet wat gaan aan met jou diesel, want diesel is duur deesdae. So jy kan reports trek, jy weet presies as jy die solution insit wanneer hulle petrol of diesel gooi, wanneer dit inkom, wanneer dit uitgaan, wanneer 'n bakkie start, hoeveel kilos hy gery het en dit als rekonsilieer vir jou ouditeure. So jy sukkel nie met jou ouditeure aan die einde van die dag nie. Ja, maar jy weet, begin van die jaar het hierdie stelsel dalk nog nie sin gemaak nie, maar hy het baie skielik baie sin begin maak. Hy is nee. nou baie relevant, want diesel, soos jy sê, ewe skielik kos dit jou 100, nou gaan jou 200 000 rand se diesel kos. Trekkers, so ons kan jou land vir jou uitmap en hy sê dan vir jou presies hoeveel liter diesel jou trekker gaan gebruik om En dan daai kan ek land sommer my klaar te maak. rabatte en al daai goeders uitsort met dit, nee. Seker, Die ja. diesel rebates en daai Ja, jy kan goeders sit alles sit in 'n report. Ons gee vir jou 'n tag so jy weet die hele tyd wie wat wanneer gebruik. Uitstekend. Nou kom ons gaan 'n bietjie in hierdie bussie in, nê, want ek hier voor bo. So Hikvision, nê. So wat het julle nou alles wat kameras en die tipe van goeders? Jesus, maar julle het 'n klein huisie vol hierso. Ons het 'n klein, ek weet nie of jy saam met my wil instap en dan wys ek jou. So ons het van hek access tot in jou hele perseel waar ons vir jou on-site monitoring kan gee, waar jy seker kan maak jy weet wat gaan aan in jou grensdrade, jy weet wat gaan aan in jou warehouse. Ons het infrarooi, hulle tel klank op. Hierdie sit jy dan saam met 'n solar solution wat ons nou net vir julle sal wys. Dan maak ons seker jou kameras is die heeltyd aan. Hulle trek beweging. Hulle tel klank op, jy kan perimeters stel waar sodra 'n lyn gebreek word. Doen julle aan beheerkamers en daai goeie? So ons kan vir jou off-site monitoring gee en dan kan ons vir jou beheerkamer bou ook. Waar ons vir jou skerm opsit, jy kry logins, jy kan dit van jou foon af kyk en jy kan dit van jou rekenaarskerm af kyk om seker te maak jy kan die heeltyd het jy eyes on your place. En het julle ander ouens wat klaar vir my 'n beheerkamer of daai tipe van goed het waarmee julle dienste in het? Ja, dat ek ons 'n service kan doen. Ons het verskriklik baie verwysings ook. So jy is meer as welkom. Ons kan enige van ons kliënte waar ons al 'n solution ingesit het, kan ons bel en ons kliënte is meer as welkom met hulle te gesels om goeie reference te kry, want op die einde van die dag wil jy weet wat jy koop. Ja, maar wat ek soek is, ek wil nie sit 'n kamera oppas nie. Maar as ek 'n ander ding is doen, dan is daar ou wat vir my 'n, sê net maar, 'n service bied wat vir my 'n beheerkamer met mense gee of iets in daai. Ja, nee, ons het dit. Ons So julle het het 'n dit. beheerkamer. Ja. Ah, ek wil net seker maak Yes, oor nee, daai ons het ene, dit. nee. Dat ek nie my eie kameras oppas nie. Nee, jy Ek is te lui daarvoor. Jy moet gaan boer. Ons doen daai solution vir jou. Ons doen daai werk vir jou. En dan dit is alles van en met, want ek weet hierdie goed ek sien daar so kan ek na myself sien. Nee, lekker. Daarom maar pragtig. Maak intrek. Die pens intrek, die stomach and chest out, nee. Net seker maak die goeders loop. Okay, soos access control, die hele lot. Access control, die hele lot vir jou. Okay, en dan wat ek net hierso by wil uitkom, nê. Nee. Julle tradisionele goed, ek meen julle het nog 'n klein huisie vol ander dinge ook. Printers, al daai goede wat julle in die verlede doen, dit het julle Doen nog dit steeds. Dit ja, doen so julle baie ook, nee. mense dink Nashua is all about print. Print is net 10% van ons besigheid. Soos wat ons nou hierso vir julle wys. Dit is solar, dit is fuel management, dis CCTV, dit is ons doen telefone, ons doen internet. Ons portefeulje is baie En wyd. alles is geconnect met mekaar. Ek het nie nou 'n kwessie van ek moet nou op hierdie ding dit gaan trek en hier report en die ding daai nie. Alles is gelink met mekaar. Alles nee. is gelink met mekaar en dit is een oproep as jy 'n probleem het. Bel jy net een persoon. Dis nie verskillende mense wat heeltyd moet bel nie. Maar dit 'n baie ander lekker ding maak. gehoor. Ek hoor die printers print in die cloud en hoe werk dit? Stuur hy nou die vou hy 'n jet en dan stoot hy hom daar in die wolke in of hoe maak hy? 2030 gaan die printer van self opstyg. So alles word cloud-based. Ons het 'n solution wat ons noem Docket. En dit stuur alles na Docket toe en dan hoef jy nie met papiere te sit nie. So ons maak alles vir jou elektronies en dit is baie maklik om te Maar jy gaan weet, soek. vir my belangriker is, ek weet van 'n boer wat hulle sy stelsel gehack het en toe's alles weg, Weg, ja. né? En ons wil dit hê nie. En nou is dit 'n kwessie van ek het 'n backup wat in die cloud lê, iewers daar op 'n ander plek, amper soos 'n document warehouse tipe van ding of 'n audit trail, né? Yes. Elke liewe ding wat daardeur, jy weet, 'n weegskaal, né? Ja. Dis maklik vir die ou wat by die weegskaal sit. Nou print hy goeders daardeur. Hy gee vir die ou 'n ander tipe weegbrugstrokie of whatever ook al wat jy nie. Hy het gou daar 'n dingetjie op woorde mekaar geslaan en nou kap hy hom daardeur en hy gee vir die ou 'n ander dokument en jy verloor 'n vrag mielies of whatever Ek weet, ook al, ja. né? Maar nou gaan printer vir hom uitvang. Printer gaan vir hom uitvang, want ons kan 'n print history vir jou trek. Ons kan sien wie het wat geprint. En dan is daar weer, soos jy sê, daar's 'n paper trail. Dis nou nie 'n paper trail nie, maar jy weet presies wat aangaan, want hy word dadelik vir jou gesave. Uitstekend. Okay. Wat ek van jou aflei is eintlik my verbeelding, maar die limitation hierso. So, hoe werk julle storie? Kom ek net met Nashua in kontak en dan gaan julle die naaste dealer by my uitkry of hoe werk dit? Ja, so ons het 'n verskillende takke reg oor die land. So mens kontak die naaste tak aan jou. So jy kan Nashua search en dan op Nashua se webwerf is daar waar al ons takke is en die naaste tak in jou area kan jy net kontak en ons stuur iemand uit om jou te kom diens. Uitstekend. Andrew, dankie baie. Dankie vir die tyd. Right. Okay. So. Daar's nog een ding, 'n Ja, lekker nog een ding. Wat het fantastiese ons ding wat vergeet? ons vir julle wil Hulle kom wys. haal ons hier van agter af, né? Nee. So ons is besig met 'n nuwe solution wat ons Magtig. trial Kom ons wat kyk nog nie hierso. bekend is aan die publiek nie. So ons showcase dit vir almal vandag hierso. Dit is pure water from air, water van die lug af. So dit gaan binnekort gaan dit bekend gemaak word aan die publiek. So water van lug. Daar is geen meer suiwer vorm as water van lug af nie. Jy sien, nee. Ek gaan sê daar, maak hom vol, né? Nee? Maak hom gou vol. En hier dog ek is net nog 'n gewone watermasjien wat hier agter staan. My magtig. En dan proe hoe fantasties is daai water. Suiwer, skoon. Suiwer Skoon water. Nampo. Dis nie boorgat sherry nie, lug sherry. Hier is lug sherry. Vars lug. Jesus, maar dis baie lekker water hierdie, né? Nee. So, Smaak soos okay. nog. Ons gaan daai ding nog bietjie vir julle mooi in detail deurtrek, né? Nee. Yes. Alles uit die lug uit. Moet hom net nie aansit net na die kropsprayer oor sien. Ek dink nie dis 'n goeie idee nie. Luister hierso. Kort en nie lank is, kom by Nashua uit, né? Nee? Ek sê vandag, jy gaan nie goedkoopste betaal nie. Dis deel van die game. Op die einde van die dag, jy betaal vir uptime. Dis net daai dag as hy kamera af is wat hulle daai goed steel, nê. Nee. En dan wens jy maar, luister hier, jy het die ander pad gestap. Bietjie gemoedsrus. Dis hier van Farm Spice af. Tot volgende keer. Groete.